In die volgende episode van Agterpad besoek ek Goed Verwagt en vind uit oor die dorp se geskiedenis en die snoek en patatfees wat hier gehou word. Ek kuier ook in Aurora by Pierre Rocher en sy beskuitbakkery. Waar sit ek vandag? Jy is in Aurora. Dis tussen nêrens en nêrens. En gesels met Helmut Wokalek wat in 1989 van Oostenryk af hierheen getrek het. Agterpad. Vrydag om 7:30 slegs op ASTV.